Monica Smit en ek is van die Tygerberg Volksspelelaar hier in die Wes-Kaap. So ek het in 2022 begin sweepslaan. Ons was by 'n Volksspeleweke wat 'n nasionale kursus is, 'n weeklange kursus vir skoolgaande kinders, en daar het hulle vir ons met bamboestokke en nylontou ons eie swepe laat maak wat gaas was, maar so het ons almal net geleer om liggies so baie stadig op en slat hom hard af, hard en vinnig, en so het ons begin leer. Toe koop my ma vir my 'n houtsweep, so klein houtsweepie, en ek het so begin oefen en oefen, en my vriendin het iets reg gekry bo haar kop en toe probeer ek het en toe kry ek het reg. En tans is ek een van die enigstes in die Wes-Kaap, die enigste een in die Wes-Kaap wat hierdie roetine kan doen. Daar is mense in Pretoria en mense in die Vrystaat, en deur video's in ons boek is daar 'n passies en bewegings volgens die maat van musiek. So het ek geleer. Dit het my seker so, as ek nou al die tyd saam moes tel, het my seker so 'n week gevat, want ek het oor naweke het ek geoefen en probeer oefen in areas waar dit nou nie gevaarlik gaan klink nie, of waar ons die polisie gaan moet bel as iemand ons hoor nie. So ja. Ek vier Afrikaans 100 want ek is beslis lief vir my taal. Ek is so lief vir Afrikaans. Alles wat ek doen, doen ek met passie. Ek was nou onlangs by my graad 11 oorslaap, het hulle my as die mees Afrikaans gestem, gesê ek is die mees Afrikaans in ons graad. Ek het so groot liefde vir Afrikaans, vir my taal, vir my kultuur, vir my geloof. Afrikaans is soos 'n sambreel met al die goeders waarvoor ek so baie liefde het. Een van my gunsteling woorde is hartsmense, en Afrikaans is my hartsmense. Afrikaanse mense is my hartsmense. Wanneer jy met Afrikaanse mense is, voel jy tuis. Ek voel welkom, ek voel geliefd. Ek is baie bly.